Goeiemôre op 'n baie warm oggend hier in die hoofstad. Ons kan later 34 grade verwag, tans is dit 20 grade met die kus, 14-23, dis 21-37 vir die noorde en die suide, 20-37. Ook maar net so warm op die ooste, dis 16-36 en dan word daar 'n reën voorspel. Glo dit of nie, dis vir die noorde en die sentrale hoëgrond.